Dit klink baie goed. Maar Planned Parenthood, wat hulle ten doel het, is om die struktuur van die huisgesin te vernietig. En die skole in Amerika word die onderwysers opgelei om nie meer kinders te sien as seentjies en dogtertjies nie. Ek het die een ding na gekyk en geluister, en ek het gevoel ek wil dit vir u vanoggend bring, sodat u weet, want wat in Amerika gebeur, wat gebeur in Suid-Afrika. Een of ander tyd kom in Suid-Afrika toe en op die oomblik, verlede week in Vrydag was ek in Wilma by byeenkoms waar 'n man met die naam van Errol Naidu, die van julle wat weet, hy is in die regering en ons gaan al die goeie skryf wat hulle probeer deurvoer as wet. En dan gaan ons dit vir julle deurgee sodat julle dit kan weet. Maar in Amerika het een gedeelte klip wat ek gekyk het, is 'n onderwyseres wat daarop uit is om nou te wys wat besig is om in die skole te gebeur, is dat die onderwysers word opgelei met 'n sekere program en daardie program het biljoene dollars agterhou. En die program word die kinders geleer en die onderwysers geleer om die kinders van kleins af te kondisioneer om same-sex marriages to accept that, to say that's okay. En as 'n seentjie met 'n drop skool te gaan, dat hulle nie sy menseregte aantas en onttrek nie. En die dame, die spesifieke dame het gesê, hulle was besig met hierdie opleiding en hulle was nou getoets. En op die toets was daar 'n storie gegee, as jy in 'n gemeenskap waar jy jou middagete geniet, die kantien, en daar sit twee mense en hulle bespreek that Johnny has two mothers, what would your reaction be? If your reaction is such and such, then you stand in that corner. If your reaction is against this, you stand in that corner. And if your reaction is in a certain other way, you stand in the middle. En sy het daarteen gestaan, sy en twee ander mense uit 45. Hulle het hulle werk verloor. En dit kom Suid-Afrika toe. Nou, wat is die antwoord? Christus is die antwoord. Nou, ek het dit vir u gesê om vir u te laat besef dat waarna toe is die wêreld op pad. Hulle betaal mense in Amerika as 'n gay couple om in 'n kerk te gaan sit om te sien hoe die mense reageer. Ons het gehoor verlede week in Vrydag dat daar is 'n wet wat voorberei word vir predikers. Gelukkig hoef ek nie op die oomblik, en ek het 'n versoek gehad 2 weke terug van 'n dame wat my kom sien het en vir my gesê het, sy het 'n verloofde of ek bereid sal wees om hulle te trou, maar haar verloofde is 'n dame. En sê ek vir haar, jammer. Dis nie vir my, in elk geval my lisensie laat dit nie toe op die oomblik nie, maar dit gaan verander. Hulle is besig om te kyk dat dit verander, dat dit is 'n oortreding as iemand na jou toe kom en hulle wil trou, en dis 'n man en 'n man, of 'n vrou en 'n vrou, en jy weier, dan kan jy tronk toe gaan. Want jy tas hulle menseregte. That's where we on our way to. They pay people to be in church in America to see how the pastor would react. Ongelukkig is dit so dat daar's mense wat compromise. We love the people, we don't love what they do. I cannot stand with what they do, how they act. But Jesus loves them in any way. Okay? Maar dis nie waaroor ek wil praat vanmôre. Kom ons gaan na Romeine 11 vers 1. Hy sê, o diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is sy oordeele en onnaspeurlik sy weë. Want wie het die gedagte van die Here geken? Of wie was sy raadsman gewees?
of wie het eers iets aan hom gegee, dat het hom vergeld moet word? Want uit hom, en deur hom, en tot hom, is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Now, in English, it says it's like this. Oh, the depth of the riches, both of the wisdom and the knowledge of God. How unsearchable are his judgments, and his ways past finding out. For who has known the mind of the Lord? Or who became his counselor? Or who first gave to him, and it will be repaid to him? For of him, and through him, and to him are all things. To him be glory forever. Amen. Nou, ons gaan vandag net konsentreer op vers 33 en ook net op 'n gedeelte van vers 33. Hierdie is so 'n fantastiese gedeelte, en as ons nou soos dit nou uitrol, dan sal jy nou sien hoekom sê ek is dit so fantasties. Toe ek verlede week in my stilte tyd, toe lees mos nou deur, en ek kom op hierdie en ek sien, ou Paulus kom hier aan die einde van hoofstuk 11 en hy roep hierdie lofsang uit. Ons is in 'n baie besige wêreld. Busy. Wat is Mark Gunbo? Hy sê mos die vrouens se gedagtes werk so. Busy. Ons is almal busy. Ons is hier na toe, ons is daar na toe, ons moet vinnig dit en ons moet vinnig dit doen. As ons nie dit vinnig doen nie, is ons laat vir dit en dit en ons hardloop rond en uiteindelik kom ons en ons besef ons moet tyd met die Here spandeer en ons sit 'n CD in die CD-speler en ons raak gemaklik ons het tyd met God spandeer. Of ons luister die Bybel op kaset of die Bybel op CD, wat ons wel doen. En ek sê nie dit is verkeerd nie. Dit is heeltemal reg en dit is goed. Maar ons lewe is so besig. We are so busy with all things that we don't always spend quality time with God. En vanoggend wil ek vir u vra, kom saam met my hierdie volgende halfuur, 3/4 uur, ek weet nie hoe lank dit gaan vat nie, maar kom ons fokus en ons maak ons harte oop om te ontvang wat die Here vir ons wil gee, want uit hierdie gedeelte is dit, en ek sê vir u, ons deel met vers 33 alleen, en ook net 'n gedeelte van vers 33, so baie is daar in hierdie gedeelte. Sou ons Romeine vanaf die eerste hoofstuk tot en met hoofstuk 11 lees, en dit lees met aandag, sal ons sien, dat dit is 'n stap vir stap aanbieding van God se plan met die mens. En Paulus bring dit aan u en my. In die eerste 3 hoofstukke word gedeel met die sondigheid van die mens. Die mense weet wat is reg, maar hulle doen dit. En ons is in dieselfde posisie. As baie mense wat weet wat is reg, but we don't do it. We don't act on what we know, what is right. In hoofstuk 3 kom Paulus en hy sê in vers 21, hy sê, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar, sonder die wet. En terwyl die wet en die profete daarvan getuig, die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid. In other words, there is no difference. There is the law and there is that part which is not of the law, but the law confirms what God is and his righteousness. En dan kom hy in vers 23 en hy sê, want almal het gesondig. Almal. Wat is die definisie van almal? Almal. Daar is nie mense wat vandag vir my kan sê, ons is sonder sonde. En dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Die oplossing is ook egter vir ons gegee, soos Paulus reg aan die begin van Romeine sê. Hy sê in vers 16 van Romeine 1. Hy sê, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie. Want dit is 'n krag van God tot redding
vir elkeen wat glo, eers vir die Jood en daarna ook vir die Griek. Met ander woorde, u en ek is ingesluit, want die Griek word 'n simbool van die heiden. Want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, soos geskrywe is. Maar die regverdige sal deur die geloof lewe. We live by faith. We do not live by what we see. We do not live by what other people do. We live by faith in the Word of God, and that is the only way that we can live. Nou, in hoofstuk 4 tot 6, ons het nou gedeel met hoofstuk 1 tot 3, in hoofstuk 4 tot 6, vertel Paulus vir ons van die vergifnis en vrede wat ons by God kan kry deur die geloof in Christus Jesus. The direction of that faith, the response and the activity of it, the life of faith that responds to Christ and pleases God. That is chapters 4 to 6. All of that is developed in this section from chapters 4 to 6. It's developed in that. Now, and here Paul clearly identifies the proper response of sinners to the gospel. We were buried with him through baptism into death. So we should walk in newness of life. Romans 6 verse 17. But thanks be to God that you were both the slaves of sin, but you have obeyed from the heart that form of doctrine to which you were delivered. Then being made free from sin, you became the slaves of righteousness. They were under a doctrine of the law, but they were made free, they were set free from the doctrine of the law. And later on we will see how this affected the Christians. So the problem is sin. God provides the remedy of sin in Christ. The gospel tells of Christ as the remedy, but we must respond. Now that is the problem, is the responding to the gospel. Almal van julle weet dat Wilma was nou nie te wel gewees die afgelope ruk nie. En jy weet, ons is ons hardkoppig. Ek is net so hardkoppig soos sy. Maar ek dink, sy is minder hardkoppig as ek, of ek is minder hardkoppig. Ons wil mos nie dokter toe gaan nie, wie van julle is ook so? Ons wil nie dokter toe gaan nie. Dis nie net sê nie, ek doen dieselfde, ek gebruik haar maar nou net vir as 'n voorbeeld. En eventually toe gaan sy dokter toe. En toe sê, waar is dokter François met aan? Sê pa, jou laag wettige slapsnare. Sê pa, hoekom het jy nie gekom nie? Daar is 'n medisyne wat keer. En hy het vir haar die pilletjies voorgeskryf en ons het die pilletjies gaan kry, prys die Here vir 'n mediese fonds. Want ek daai prys van daai pille sien, toe sak my bloed uit my gesig. Maar prys die Here weer eens vir die mediese fonds, die mediese fonds alles betaal. Maar sy gebruik daai pille en in die oggend drink sy enetjie en in die aand drink sy enetjie. En weet jy wat? Dit werk. Nou, die evangelie is 'n gospel. En as ons die gospel vat en ons pas dit toe en ons luister daarna, sal dit werk. We need to hear, we need to believe, and we need to obey from the heart. In chapter 7, Paul speaks to the Jews about their previous relationship with the law of Moses. Now, that law was severed by their marriage to Christ. In chapter 8, the freedom, the blessing, and the hope enjoyed by those whose faith responds to the gospel. In chapters 9 to 11, Paul deals with the sensitive issue of the Jews
and their difficulty in accepting the fact that God is also the God of the Gentiles. They didn't want to accept that, because to the Jew, the Gentiles were the fodder for the pigs. Julle sal onthou, ons het dit op 'n vorige geleentheid gesê. Die heidene was vir die Jode kos vir die gepeupel. Hulle het nie die heidene op dieselfde vlak as hulle self gesien nie. Now, here they come and Paul is telling them that the gospel is for everybody. God is not only the God of the Jews, He's the God of the Gentiles as well.